Jesaja 2 saam lees, alhoewel ons nie daaruit 'n teksvers gaan neem. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou bly tot in alle ewigheid, en nooit die werke van sy hande laat vaar. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Here Jesus Christus, deur die werking van sy Heilige Gees. Amen. Onze Vader in die hemel, hoe heerlijk is dit om u lof te mag besing, dat u die koning van die wêreld is, dat u leef en regeer van ewigheid tot ewigheid.
Here, U is goed en U oordeele is regverdig. U liefde het geen grense nie. U verbond handhaaf U van geslag tot geslag. U trou, o Here, is ewig. Ons loof en prys U dat U, o Here, ons God is. U, die skepper van alle dinge. U het U naam aan ons bekend gemaak en U ewig aan ons verbind. Heilige Vader, dit verdien ons glad nie. Ons besef al hoe meer dat dit genade op genade is. Selfs dat ons vanaand hierdie erediens mag hê, is 'n groot guns wat U ons bewys. Ons dank U, Here, dat U woord vir ons gestuur het. U seën, dat U woord ook laat neerskryf het, dat U Gees vir ons dit ook uitlê en ons inlei in die diep geheimenisse van U woord. Ons vra dat U ons vanaand ook weer ontvanklik mag maak, dat ons sal wil hoor wat U Gees vir ons sê. Here, dat ons dit in ons dae hierna mag oordink en onthou, dat dit saam met ons mag gaan, en dat ons lewe ook mag inrig volgens wat U sê. Ons dra U gemeente aan U op. Ons bid, Here, dat U ook met die verkondiging van U woord sal wees op alle plekke, dat U dit mag seën, sodat U grootheid en U goedheid tot by alle grense mag kom. Ons vra U, Vader, dat U ons ook weer diep bewus daarvan sal maak, dat ons vergifnis in die naam van U Seun het, en dat ons rein gewete voor U mag hê, en dat ons daarom ook vrede vreugde mag ervaar. Hou U ons in stand en verseker U ons tog elke dag dat ons toekoms by U veilig is. In Jesus Christus se naam. Amen. Psalm 36 vers 2 en 3. Ek lees dit voor.
Christus is voor die oë van sy disippels van die aarde af na die hemel opgeneem en hy is vir ons daar ten goeie totdat hy weer kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Is Christus nie dan by ons tot aan die einde van die wêreld soos hy ons beloof het nie? Christus is ware mens en ware God. Hy is, wat sy menslike natuur betref, is hy nie meer op aarde nie, maar wat sy godheid, majesteit, genade en gees betref, gaan hy nooit meer van ons af weg nie. Ons gaan in die besonder vanaand net oor die verwagte oordeel van God handel. Paulus het 2 briewe geskryf aan die gemeente in Thessalonica. Ons lees die tweede een, die eerste 2 hoofstukke. In die tweede hoofstuk sal u agterkom dat hy sê daar is 'n verwarring in die gemeente oor die spoedige wederkoms van die Here Jesus en dat hy dit met die tweede brief in goeie perspektief probeer stel. Ek lees hoofstuk 1 van vers 1 af. Paulus en Silvanus en Timotheus aan die gemeente van die Thessalonicense in God ons Vader en die Here Jesus Christus. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Ons moet God altyd oor julle dank, broeders, soos dit billik is, omdat julle geloof grootliks toeneem en die wederkerige liefde van elkeen van julle almal groter word, sodat ons self in die gemeentes van God oor julle roem, vanweë julle volharding en geloof onder al julle vervolginge en die verdrukkinge wat julle verdien. 'n teken van die regverdige oordeel van God, dat julle die koninkryk van God waardig geag mag word, waarvoor julle ook ly, aangesien dit reg is by God om aan die wat julle verdrukking te vergeld en aan julle wat verdruk word, verligting te gee, saam met ons in die openbaring van die Here Jesus uit die hemel met sy magtige engele in vuur en vlam, wanneer hy wraak uitoefen op die wat God nie ken nie en op die wat aan die evangelie van ons Here Jesus nie gehoorsaam is nie. Hulle sal as straf ondergaan 'n ewige verderf, weg van die aangesig van die Here en van die heerlikheid van sy sterkte. Wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges en bewonder te word in almal wat glo in daardie dag, want ons getuienis het by julle geloof gevind. Daarom bid ons ook altyd vir julle, dat ons God julle die roeping waardig mag ag, en dat hy in alle welgevalle aan julle wat goed is, en alle werk van die geloof met krag volkome mag maak, sodat die naam van ons Here Jesus Christus in julle verheerlik kan word, en julle in hom, ooreenkomstig die genade van ons God en die Here Jesus Christus. Maar ons vra julle broeders, met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word nie, deur gees of deur woord of deur brief wat van ons afkomstig sou wees, asof die dag van Christus al daar is. Laat niemand julle op enige manier mislei nie, want eers moet die afval kom en die mens van die sonde geopenbaar word, die seun van die verderf, die teestander van hom, wat hom verhef bo al wat God genoem word, of voorwerp van aanbidding is, sodat hy in die tempel van God, as God sal sit, en voorgee dat hy God is. Onthou julle nie dat ek dit altyd vir julle gesê het, toe ek nog by julle was nie, en nou, julle weet wat op die hou, sodat hy op sy tyd geopenbaar kan word, want die verborgenheid van die ongeregtigheid is al aan die werk.
net totdat hy wat nou teehou uit die weg geruim is. En dan sal die ongeregtige geopenbaar word. Hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg en deur die verskyning van sy wederkoms tot niet sal maak. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen, met allerhande verleiding van ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word. En daarom sal God hulle die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in die ongeregtigheid. Maar ons moet God altyd oor julle dank, broeders, wat deur die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid en heiligmaking van die Gees en geloof in die waarheid, waartoe hy julle geroep het, deur ons evangelie, om die heerlikheid van ons Here Jesus Christus te verkry. So dan, broeders, staan vas en hou julle aan die voorskrifte wat julle geleer is, of deur woord of deur 'n brief van ons. En mag ons Here Jesus Christus self en ons God en Vader wat ons lief gehad het en 'n ewige troos en goeie hoop en genade gegee het, julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. Nou lees ons Jesaja 2 net as verdere inligting uit die Ou Testament oor die regverdige oordeel van God. Die woord van Jesaja, die seun van Amos, wat hy gesien het met betrekking tot Juda en Jerusalem. Aan die einde van die dae sal die berg van die huis van die Here vas staan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels. Al die nasies sal daarheen toestroom. En baie volke sal heen gaan en sê, kom, laat ons optrek na die berg van die Here, na die huis van God, die God van Jakob, dat hy ons sy weë kan leer en ons in sy paaie kan wandel. Want uit Sion sal die wet uitgaan en die woord van die Here uit Jerusalem. En hy sal oordeel tussen die nasies en regspreek oor baie volke. En hulle sal van hulle swaarde pikke smee en van hulle spiese snoeimesse. Nie meer sal nasie teen nasie die swaard ophef nie, en hulle sal nie meer leer om oorlog te voer nie. Kom, huis van Jakob, en laat ons wandel in die lig van die Here. Want u het die volk verwerp, die huis van Jakob, omdat hulle vol is van wat die ooste aanbied, van die goelaars, soos die Filistyne, en met die kinders van vreemdes dryf hulle handel. Hulle land is vol silwer en goud, en daar is geen end aan hulle skatte nie. En hulle land is vol perde, en daar is geen end aan hulle strydwaans nie. Ook is hulle land vol afgode. Voor die werk van hulle hande buig hulle neer, voor wat hulle vingers gemaak het. So moet dan die mens neerbuig en die man verneder word. En u moet hulle dit nie vergewe nie. Gaan in die rots en steek jou weg in die grond vanweë die skrik van die Here en om die heerlikheid van sy majesteit ontwil. Die hoë oë van die mense sal verneder word en die hoogheid van die manne neergebuig word. En die Here alleen sal in die dag verhewe wees. Want 'n dag is daar vir die Here van die leerskare oor al wat trots en hoog is en oor al wat verhewe is, sodat dit verneder kan word. En oor al die hoë seders van die Libanon en oor al die eikebome van Basan en oor al die hoë berge en oor al die verhewe heuwels en oor al die hoë torings en oor al die versterkte mure en oor al die skepe van Tarsus en oor al die kosbare pronkstukke. Dan sal die hoogheid
van die mense neergebuig en die trotsheid van die manne verneder word. En die Here alleen sal in die dag verhewe wees. Al die afgode sal geheel en al verdwyn. En hulle sal gaan in die spelonke van die rotse en in die gate van die grond vanweë die skrik van die Here, omdat die heerlikheid van die majesteit ontwil as hy hom gereed maak om die aarde te verskrik. In die dag sal die mens sy silwer afgode en sy goue afgode wat hy vir hom gemaak het, om voor hom neer te buig, om voor neer te buig weggooi vir die bolle en die vleermuise, om te gaan in die skeure van die rotse en in die klowe van die kraanse, vanweë die skrik van die Here en om die heerlikheid van sy majesteit ontwil. As hy hom gereed maak om die aarde te verskrik. Wat staan tog die mens, wie sy asem in sy neus is, want hoe min is hy werd. Ons gaan aan die hand van 'n hele paar verse nadink oor wat die Here ons leer in Thessalonicense 1 oor die oordeel, oor sy oordeel. Ek lees net van vers 5 af. Paulus praat in vers 4 oor die vervolginge en die verdrukkinge wat die gemeente van God ondergaan, en sê hy 'n teken van die regverdige oordeel van God, dat julle die koninkryk van God waardig mag wees, waar voor julle ook ly. Aangesien dit reg is by God om aan die wat julle verdrukking te vergeld, en aan julle wat verdruk word, verligting te gee, saam met ons in die openbaring van die Here Jesus uit die hemel, met sy magtige engele. In vuur en vlam, wanneer hy wraak uitoefen op wat God nie ken nie, en op die wat die evangelie van ons Here Jesus nie gehoorsaam is nie. Hulle sal as straf ondergaan 'n ewige verderf, weg van die aangesig van die Here en van die heerlikheid van sy aangesig. En dan ons fokusvers is vers 10, wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges en bewonder te word in almal wat glo in daardie dag, want ons getuienis het by julle geloof gevind. Sisters, 'n vreemde vraag. Wanneer laas het jy iemand hardop of saggies gevloek? Want toe het ek met die oordeel van God te doen gehad. Wanneer jy iemand vloek in jou gedagtes of met jou mond, dan roep jy wraak af, maak nou nie saak hoe jy dit doen of wat jy dit doen nie. Die gesindheid is, ek wil nie hê jy moet nie wees nie, dan moet iets slegs met jou gebeur. Dit is om die oordeel van God of om wraak om te roep. Ons het 2 psalms gesing in hierdie erediens sover. Psalm 48. Die oordeel van God maak my bly, saam met die dogters van Sion. Psalm 36, die oordeel van God is 'n diep vloed. Ons aansluiting by vanoggend se dieptes. Die sorg vir al wat leef. Die Griekse woord vir oordeel is wat ons woord krisis in Afrikaans vandaan kom. Ons gebruik dit as inleiding. Wat beskou ons as krisis? Krisis in ons algemene definisie is 'n beslissende keerpunt. Die oordeel van God, die regverdige oordeel van God, soos wat hy dit openbaar en soos wat dit in die dieptes van God
gedoen en bedink word, is nie by die wêreldlinge gewild nie. Dit word beskou as iets oudtyds. Jy sal dit hoor as daar oor sondes in die samelewing gepraat word. En waar 'n Christen dit durf waag om te sê, die Here sê so oor hierdie sonde. Trouwens, jy het dit seker gesien in die media van die kind wat in Engeland geskort is uit die skool, net omdat hy gesê God het 2 geslagte gemaak, manlik en vrou. Toe mag dit nie. Toe pas dit nie in by wat tans gesê word. Trouwens, die wêreld het 'n snaakse deentjie oor hierdie een. Hulle sê die mense kry swaar genoeg. Jy kan nie nog kom en praat oor 'n God wat slaan, of 'n vergelding wat sal kom, of wraak wat God sal uitoefen. Dis nie liefdevol. Ons hoor Jesaja sê, wanneer die dag van die Here kom, wanneer die Here oordeel, wanneer sy oordeel, sy regverdige oordeel geglo word, dan gebeur 'n wonderwerk dat die wapens gesmeld word en snoeiskerpe van gemaak. U en ek sien elke dag die oorloë. Ons hoor nou hoe Amerika en Iran mekaar dreig en beïnvloed die olie in ons petrolprys. Die vrede is ver heen. Paulus skryf hierdie tweede brief vir die gemeente in Thessalonica, omdat 'n berig hom ontvang het, of 'n berig by hom uitgekom het, dat die mense so of 'n deel van die gemeente so opgewonde was, of so gefokus was op die dag van die Here wat kom, dat die Here die wraak sal voltrek, dat hulle alledaagse lewe eintlik stopgesit het. Hulle het opgehou om hulle werk te doen. Paulus verwys daarna en hy sê of ek dit gepreek het of geskryf het, sê julle moenie oor dit 'n misverstand hê. En dis nog 'n ding, die Here verwys dit self na, dat die oordeelsdag van die Here, die wraakdag van die Here, of die dag van die Here wanneer die Here Jesus kom, volgens baie uitgestel word. Die wêreldlinge koggel ons daaroor. Hulle spot ons daaroor. Sê, hoeveel duisende jare het daar nie nou op plaasgevind nie. Wanneer gebeur dit nou? En die geskiedenis kom en die geskiedenis gaan. Die wêreldryke staan op en val. En die oorloë kom en die vrede kom ook maar weer. Julle praatjies oor 'n oordeelsdag is nonsens. Julle wil net die mense bang maak. Wat is 'n krisis? Hoe leef mens oor die oordeelsdag van God? En die volgende keer wanneer iemand my so kwaad maak dat ek hom of haar wil vloek, gaan ek aan die oordeel van God dink. En hoe gaan ek daaroor dink? Gaan dit my bly maak? Sal ek Psalm 48 werklik kan sing, en as ons elke Sondagoggend die 12 artikels bely, ons verwag Jesus Christus, dat hy kom om te oordeel die lewende en dode. Hoe sê ons dit? Met verwagting of met vrees? As ek vanaand sou sterf, daar's in die Bybel 'n verbintenis tussen jou sterfdag, beslissende oordeel oor jou lewe, die wederkoms van Christus.
Hoe sal jy voor God staan? Vrees jy die dood? Vrees jy die oordeel van God? Of juig ons daaroor? Direk terug na vanoggend se troos en vermaning oor die bestaan en die lewe en die voortbestaan van 'n gemeente, die beslissende oordeel van God. Die skrif is helder en duidelik, broeders en susters, dat die oordeel van God, die regverdige oordeel van God, is nie 'n saak van vreesagtigheid en van in mekaar krimp en kners op jou tande as jy 'n gelowige kind van die Here is nie. Nee, dit is 'n saak van vreugde en afwagting, iets waarna jy uitsien. Paulus sê vir die gemeente in Thessalonika, julle word vervolg, julle word verdruk. En sien, dis 'n bewys van God se regverdige oordeel. Mens dink nie altyd so daaroor. Mens verbind dit nie altyd aan God se beslissende besluit. Paulus sê, die vervolging en die verdrukking in die gemeente daar is 'n bewys van God se regverdige oordeel. Dan bedoel hy twee dinge daarmee. Aan die een kant dat die Here hulle nie in die steek gelaat het. En so gou kan 'n gemeente, ons in ons eie persoonlike lewens, dit dink. Dat teestand, drukte, verdrukking, vervolging, dat jy agtervolg word, nagejaag word, omdat Christus bely word. Omdat gesê word, dit sê die Here en dit sê die Here nie. Dit skynbaar lyk asof die bose die oorhand kry. Asof die ongelowiges in al hulle praal en in hulle krag en in hulle mag die kerk van die Here vertrap. Dit is 'n bewys van die oordeel, die regverdige oordeel van die Here. Waardig geag te word om te lei vir die koninkryk van God. Hierdie oordeel van die Here, hierdie beslissende besluit, word in hoofstuk 1 3 punte toegepas. Ons kyk kortliks daarna. Wat die Here sê, broeders en susters, is, daar kom die dag van die Here. So, dit is 'n historiese gebeurtenis wat gaan plaasvind. Waar God in sy ligglans homself as die permanente oorwinnaar sal toon. En dan sal blyk wie hy gekies het, wie aan hom getrou gebly het, wie vir hom geluister het, oor wie hy sy hande gehou het en wie nie. Die eerste groep waarna verwys word is die wat God nie ken. Jy kan maar Romeine 1 hierdie week of vanaand weer gaan lees. Dit sê vir ons as gemeente geweldig baie dat iemand wat God nie ken nie, deurdat hy nie die evangelie gehoor het nie, kan nie homself voor God verontskuldig. Hy sê maar daar had niemand vir my 'n Bybel gegee nie, had niemand vir my kom preek nie. Daar was nie 'n Christen by my. Romeine 1 is baie skerp daaroor dat die Here sê sy skepping is helder en duidelik verkondiging van wie hy is. Daarom hierdie verskriklike verdraaiing wat tans plaasvind oor wat God gemaak het,
Wat God se wil is niks anders as wat daar in Romeine 1 staan, dat die mensdom in sy hoogmoed homself blinder wil maak, nog dower wil maak vir wie God is, ten spyte van God se werke, sy skepingswerke, sy verlossingswerke. En dis die eerste groep, wat God nie ken nie. Dit sê vir ons gemeente, laat ons nie skuldig wees aan die bloed van mense, omdat ons hulle nie van God gesê het. Esegiel 3 kan dit ook maar weer van lees. En dan die tweede groep is die wat aan die evangelie ongehoorsaam is. Dit sluit direk by vanoggend se preek aan, bewaar ons dat ons dit nie doen nie. Want wanneer God iets duidelik sê, helder dat dit nie misverstaan kan word nie, dat ons nie in hardheid van hart sê, ja maar, iets anders doen, net omdat ons nie wil luister. Die Here sê, die wat aan die evangelie ongehoorsaam is, val ook onder die oordeel van God. Dit beteken dis mense wat hoor, mense wat 'n Bybel het, mense wat die evangelie ken, kan selfs mense in die kerk wees, wat hoor, maar nie luister. Dan die derde groep waarvan gepraat word, dit is waar ons by spesifiek troosvol Bybel stil staan, is vers 10. Die heerlikheid van die Here kom, wanneer hy kom in sy heerlikheid, dat dit in sy heiliges verheerlik word en bewonder te word in die wat glo. Psalm 1, die opsomming van hoe die psalm moet loop. Sy laaste vers sê, die Here ken die weg van die goddeloses en hy ken die weg van die regverdiges. As die Here, die ewige koning, besluit oor iemand geneem het, dan staan dit vas. En niks en niemand kan hom keer om dit uit te voer. Dit is die troos wat ons het vir die uitverkiesing. Dat die Here sy kinders red, beskerm. Dat hy sê, wat ook al gebeur, in die wêreldgeskiedenis, met 'n gemeente soos hier in vervolginge, van 'n persoonlike lewe met die gelowiges self, wat ook al gebeur, aan die einde van die dag, die dag wat kom, sal dit helder blyk dat die een aan my behoort het. Die ander pad, as Paulus hier noem, is die ewige verderf. Dit is waaroor die heidene so spot, hulle gesamentlike oplossing tans, is dat die lewe maar net ophou. Ons kom van nêrens en ons gaan nêrens heen, ons leef nou maar. Maar God sê, dis nie so nie. God sê, hy is die skepper. Daar's bedoeling in wat hy doen. As hy praat, wil hy hê dat daar geluister moet word. Die wat nie luister nie, of die wat nie gehoor het nie, gaan die ewige verderf. Daai woord is die ewige vernietiging. Paulus brei nie baie op dit uit nie, maar hy noem die kernpunt daarvan, weg van die aangesig van God en weg van die heerlikheid van sy sterkte. Laat ons nou nie oor die hel anders dink as wat God daaroor praat. Die verskriklike van hierdie verderf en van hierdie vernietiging is dat jy God nie sien. Verder en dieper is daar eintlik geen sinvolle beskrywing daarvan. Jy sal God nie sien. Jy sal sy aangesig van daar weg wees, die buitenste duisternis. Niks sal sin maak of sinvol wees. Paulus, wanneer hy met die gelowiges hier praat, terwyl hulle eintlik op hol gegaan het, soos hy sê, moet nou nie oorhaastig dink asof die oordeelsdag of die wederkoms van die Here Jesus môre is nie.
troos hy hulle ontsaglik diep. Hy sê, wanneer Christus kom om verheerlik te word in sy heiliges, het ons met die verborgenheid van die werk van die Heilige Gees te maak. Die in sy heiliges en in hulle wat glo, kan ons ook ons kan dit verstaan as deur, met ander woorde, deur hulle lewe. Maar ten diepste moet ons dit verstaan op grond van, met ander woorde, wie God sê sy kinders is. Die besluit, die beslissende besluit wat die Here oor sy kinders geneem het. Want hy verheerlik word in sy heiliges. En bewonder word, dit sluit aan by Petrus se verwondering vanoggend. Verwonderd te wees oor God, oor wat God met die kerk doen, en hoe God met die kerk optree, en uit aan mekaar. Broeders en susters, daarom is die gemeente se lewe en u lewe, u ewige lewe, so ontsaglik dierbaar vir God. Hy gaan sy heerlikheid in u lewe tentoonstel. Hy gaan dat ander mense praat oor wat God aan jou gedoen het, die wonderlike ding, die bewaring, die beveiliging, die vergifnis, die oorlewing, maar ook die leef in die ewigheid saam. Wat is jou krisis? Het jy 'n krisis? Eintlik wil die Here ons leer, broeders en susters, die enigste krisis waaroor ons druk moet maak, is om God nie op hierdie punt verkeerd te verstaan. In Jesus Christus, die Heilige Gees in 'n gemeente woon, in sy heiliges, in die wat glo, is die heerlikheid van God, die glans van die Here, die eer van die Almagtige, onlosmaaklik ewig gebind aan jou. Ook aan die lewe van 'n gemeente. Is dit nie wonderlik? Is dit nie aangrypend? Hoe ver verby selfsug en eie gerigtheid en eie geregtigheid is hierdie wete van God se oordeel. Want sy bevrydende, regverdige oordeel. Want dit is wat hy in die kruis van ons Here Jesus gedoen het. Daar het hy die beslissing gevel. Wie in Jesus Christus is vrygespreek. Is bevry deur die oordeel van God. Jy kan daaroor bly wees, jy kan daaroor juig. Wie buite Christus is, los van Christus is, het 'n krisis. Want God voltrek sy vraag. En u en ek moet vanaand weer besef dat ons as gemeente, maar ook in ons persoonlike lewens, gaan ons nog vir die res van ons lewe dinge oor die oordeel van God sien, wat ons gaan verstom. Het is aangrypend om dit te mag weet. Maar gaan jy weet wat jy sien? Gaan jy kan identifiseer wat jy sien, wanneer dit gebeur? Wanneer God regspreek. Wanneer God die mensdom in al hulle hoë gepraatery en in al hulle afgodiese donker denke alles afblik, die lig laat straal, wat hy nou reeds vir u sê, wat hy nou reeds van getuienis laat lewer in jou en my lewe, in hierdie gemeente se lewe, sal hy onomkenbaar
laat blyk vir almal. Besef nie wat God sê, dat waar hulle nou God teespreek, waar nou God bespot word, dink maar in die tyd van Noag, nee, is myself voorbeeld. Die Here sê, gaan reën, dan lag hulle vir hom, bou 'n boot, is die malle ou daar op die droë grond wat dit doen. So sien die wêreld ons ook. Vreemde mense wat snaakse goeders doen, net omdat hulle sê God het met hulle gepraat. Broeders en susters, die Here voer uit wat hy doen. Hy praat nie in die lug nie. Daarom moet u en ek en as gemeente dit weer vir ons so aangryp as God iets sê. Dat dit nie maar net oor ons koppe gaan nie. Dat dit nie maar net by ons verby gaan nie. Dat dit nie vir die Here nodig is om oor en oor dieselfde ding te herhaal, omdat ons nie luister. Want dan toon ons die kenmerke van die wêreld wat spot, asof God nie doen wat hy sê. Nee, laat by ons 'n ander gesindheid ontstaan. As die Here gepraat het, maar een keer, hy praat meer as een keer, maar as hy maar een keer gepraat het, was dit genoeg. Luister ons. Spits ons ore. As ons daarop ingestel om almal saam te luister, saam te hoor, saam gehoorsaam te wees, saam 'n gemeente van God te wees, want God sê so. Die Here het vir ons nou voor die tyd gesê, broeders en susters, wat die uitslag van die hofsaak gaan wees. Hy laat hom nie bespot nie. Jy kan nie sonder gevolge, sonder konsekwensies aan God ongehoorsaam wees. Kan nie. Hy sê dit oor en oor, jy speel met jou eie lewe. Laat ons nie ons ore uitleen aan die wêreld nie. En laat ons nie lyk soos die wêreld dinge nie. Julle jonges moet in die besonder daarop oplet. Julle moet anders te wees as die wêreld dinge. Jy hoef nie altyd in die mode te wees nie. Sodat jy kan kennis neem van die krisis wat kom, die oordeel van God. In Christus is hierdie gemeente bevry van God se wraak. God gaan ons nie skade doen nie. God gaan ons nie terugkry nie. God gaan nie met ons gemeen wees nie. God het dit op Christus vertrek. En wanneer hy jou laat swaar kry, verdruk of bly, klomp maniere wat die Here dit doen, sê hy, sodat ek jou waardig ag om in my koninkryk in te gaan. Omdat ek juis my lig in jou lewe gaan uitstraal en ander mense daaroor gaan praat. Hulle gaan verwonderd wees daaroor. Hoe heerlik is die oordeel van God. Wanneer laas het jy iemand gevloek? Pas op. Ons doen dit te gou. En heeltemal te ligsinnig. Want as jy in woede wraak op iemand afroep in jou woorde, in jou gedagtes, dan is jy met die beslissende oordeel van God besig. Wat God sal voltrek, maar dit kom hom toe. Dit is sy oordeel. Die Here kondig weer eens sy oordeel af. Staan vas van liefde liefde. En in Christus is, moenie bang wees nie. Kinders moet dit mooi hoor, kleintjies moet nie bang wees vir die Here. Hy doen verskriklike dinge en hy kan verskriklike goed doen. Hy sê hy gaan die aarde verskrik, die aarde verskrik. Hy gaan dit doen. Maar wees jy kalm.
is jy rustig. Dat daar blydskap by jou wees. Sê elke Sondag, ek verwag Jesus, hy gaan oordeel die wat lewe en die wat dood is. Stel jy daarop in, om elke dag, die res van jou lewe, erns te maak met die oordeel van God. Wat is jou krisis? Here Jesus wil sy Vader in jou en in hierdie gemeente verheerlik. Laat met ons gebeur wat met ons gebeur, om bewondering te wek. Sal gryp. Gee oor daaraan. Ons na vanaand ook mag sê, soos wat Paulus van gemeente in Thessalonicense sê, hy sê, ek het getuig, ek het vir julle gesê van die goed, met julle gepraat daaroor, met julle verduidelik, en wat gesê is geglo, is gevat, is aanvaar, is met geloof begroet. Dit is wat die Here vanaand nou wil hê, ook met vanoggend se prediking. Die getuienis, dat die prediking met geloof begroet word. Amen. Kom ons bid. Ons Vader, U gaan die aarde verskrik. As U Seun kom, gaan U heerlikheid vir alle oë tentoonstel. U gaan al U vyande, in die besonder die anti-kris met U asem van die mond wegblaas. U is die oorwinnaar. U leef en regeer. U heerlikheid is ewig. O Here, hoe goed is U, dat U vir ons dit vanaand weer gesê het, dat ons dit weer mag begryp, dat U Heilige Gees in hierdie gemeente woon, en dat U ons bly maak oor die oordeel wat kom. Vader, vervul ons met U Heilige Gees. Laat ons met nuwe moed en met nuwe ywer, met nuwe gehoorsaamheid U woord verkondig. Breek tog, Here, alle teestand teen U woord af. In die besonder, Here, in ons eie harte, in ons eie sondigheid. Laat ons luister wat U Gees aan U gemeente sê. Ons dank U dat U Uself verheerlik in ons lewens en in die gemeente, om bewonder te word oor wat U doen. Ons wil, o Here, die getuienis uit U evangelie met geloof begroet. In Jesus Christus se naam, hy wat kom om die lewendes en die dooies te oordeel, hoor ons tog, Vader. Amen. Voordat ons die oordeelspsalm, Psalm 149 sing, laat ons die barmhartigheidsoffer afgee.
oordeelspsalm, die hele Psalm 149, die Here en sy volk weer guns betoon, sagmoedig is met heil, vir die kinders is verlossing, bekroon, met vrye welbehae, net omdat hy dit gekies het. Dan vers 4, die eeuwe oordeel word voltrek, die Here en sy volk met roem oordek, loof hom, my jubelsang, kom, laat ons vervuld met die Gees, juig die oordeel. Genade vir julle en vrede van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste wat voor sy troon is, en van Jesus Christus die getroue getuie, die eerstgeboorde uit die dode, en die owerste oor die konings van die aarde, aan hom wat ons lief gehad het, en ons van ons sondes gewas het in sy bloed, en ons gemaak het, konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. Amen.